glipsteek is eintlik net 'n kettingsteek wat jy in 'n ander steek gaan maak. Jy gaan jou hekelnaald insteek waar die patroon aandui, die jaan gaan haal en dan gaan jy daai lus wat jy opgetrek het deur die lus op jou hekelnaald trek en daar het jy 'n glipsteek voltooi. So hekelnaald in, gaan haal die jaan en trek daai jaan dan ook deur die lus op jou hekelnaald. 'n Mens is nogal geneig om glipsteke baie styf te maak, so hier is 'n handige wenk. Probeer om die jaan wat jy gaan haal in een gladde beweging deur die steek en deur die lus op die hekelnaald te trek. En in die proses help dit as jy die hekelnaald so bietjie na die teenoorgestelde kant toe trek, want dan gaan die lus op jou hekelnaald 'n bietjie langer trek en dan is jou glipsteke nie so styf nie. Nou, 'n patroon gaan dikwels vra dat jy 'n nuwe kleur heg met 'n glipsteek en om dit te doen gaan jy 'n skuifknoop maak van die nuwe kleur en dit op jou hekelnaald sit. Moenie daai skuifknoop te klein maak nie. Ons gaan hom nou lekker styf trek. So jy gaan dan in die steek aangedui in die patroon jou hekelnaald insteek en 'n lus optrek en dan deur die skuifknoop op die hekelnaald. En nou kan jy die skuifknoop lekker klein maak sodat hy bietjie netjieser lyk en daar het jy nou geheg met 'n glipsteek. As ons nou met hierdie lekker helder kleur 'n paar glipsteke maak, gaan jy sien dat die glipsteke eintlik soos 'n ry kettingsteke lyk wat net vas aan die ander steke is. Daar is jou glipsteke.